Goeiedag, liewe klas. Ons gaan vandag hierdie gedig ontleed. Dit is 'n verskriklike mooi gedig. Is H.A. Feigen wat die gedig geskryf het en die gedig se naam is Ek het 'n huisie by die see. Kom ons begin. Eerstens, H.A. Feigen was 'n baie bekende Nederlandse digter. Hy het op skool hy was 'n Suid-Afrikaanse digter, maar hy het op skool eers Nederlandse gedigte begin skryf. En op universiteit het hy sy passie vir Afrikaans ontdek en van daar af begin Afrikaanse gedigte skryf. Sy gedig Ek het 'n huisie by die see is ook later in 'n lied omskep. Ek gaan nou vir julle dit daarvan wys. Ja, hy is in 1889 gebore en in 1963 is hy toe oorlede. So ja, is redelik lank voor ons tyd, maar sy gedig bly nog steeds vreeslik mooi en ek dink totaal en al relevant op die samelewing van vandag. Soos ek gesê het, sy gedig is in 'n lied omskep deur Larika Rau en die lied is op YouTube. So as julle daarna wil gaan kyk, is julle baie welkom. Ek het 'n huisie by die see. So, kom ons lees die gedig saam. Ek gaan hom saam met julle lees en dan sal ek alles baie mooi van daar verduidelik. Okay, kom ons lees. Ek het 'n huisie by die see. Dis nag. Ek hoor aan een die golwe slaan, teenoor die rots waarop my huisie staan, met al die oseaan se woeste krag. Ek hoor die winde huil, 'n kreun, 'n klag, soos van verlore siele in hul nood, al dwalend, klagend, wat in graf en dood, geen rus kon vind nie, maar nog soek en smag. My vuurtjie brand, my kersie gee sy lig. Ek hoor dan maar hoe loei die stormstaar buite, ek hoor hoe ruk die wind aan my ruite. Hier binne is dit veilig, warm en dig. Kom nag, kom weer, en wind, kom oseaan. Dit is die rots waarop my huisie staan. So, ons beweeg. Reg, so kom ons kyk na die inhoud en die vorm. Eerstens sal ons sien, dis die ek-spreker, hy praat van ek, dit is my huisie, so dit is nie 'n alomteenwoordige verteller nie, dit maak dit meer persoonlik, want ons kan sien, dit is die spreker wat oor homself fisies praat. Die ek-spreker voel veilig in sy huisie, en ons sal nou nog verder kyk na die metafoor van hierdie huisie. Dit is 'n liriese gedig, want dit is omskep in 'n lied, en mens kan 'n liedjie daarvan sing, so ja. Die vorm is sonnet met die digvorm ABBA, CDDCEFFEGG. Dit is die digvorm, ons sal nou ook sien, dit is 'n omarmde rym, want dit is A, BB wat saamkom, met ander woorde, dit is die BB saam, en dan die omarmde rym van die A wat na die A toe gaan. Daar is 14 versreëls, dis 3 kwatryne en 1 couplet. En dan is die omarmde rym en in die laaste strofe is dit 'n paarrym. Okay, hier het ek julle nou gewys, dis 'n kwatryn, want dit is die 4 strofes bymekaar, 4, 4, 4, en dan is die laaste een 'n couplet. En hier kan ons ook sommer, kom ons gaan na die volgende skyfie toe. Hierso kan ons sien die omarmde rym. Slaan, staan, die BB kom saam, en dan nag en krag, wat die omarmde rym is. Selfde in die tweede strofe, klag en smag, omarmde rym, en in die middel is dit nood en dood, en lig en dig, en buite en ruite, en heel laaste is dit oseaan en staan, wat dan 'n paarrym is, want dit is net die twee versreëls en die laaste 2 woorde rym met mekaar. Goed. Ek het 'n huisie by die see. Kom ons kyk na die tipografie. Die eerste 2 kwatryne gaan oor alles wat buite aangaan. Buite in die lewe, ons sien buite slaan, is dit nag, buite is die woeste krag, die huilende winde, die verlore siele, wat soek en smag. Dit alles gebeur buite. En dan, in die derde kwatryn, sien ons hoe ons na binne te beweeg. Ewe skielik is die digter binne. En daar is dan nie goeders wat huil nie, daar's nie 'n woeste krag nie, daar's nie 'n woeste wind nie. Hier binne in sy huisie, binne in hierdie digter se huisie, kan ons sien, is dit lig. Dit is veilig, dit is warm. En alhoewel hy nog steeds kan sien, die digter kan nog steeds sien, wat buite aangaan, is rof en dis moeilik,
binne in sy huisie is hy veilig. En dan in die laaste couplet, die laaste strofe, sien ons hoe hierdie gedig dan basies by mekaar kom. Want dan kom binne en buite by mekaar. Die digter sê, kom nag, kom weer, kom wind, kom oseaan. Dit is alles buite, my huisie staan op 'n rots. So ja, dit wat buite aangaan in die huisie, wat veilig en beskerm is, kom dan mooi by mekaar uit. Okay, ons kan ook sien met die tipografie, die digter gebruik oral van hoofletters, kommas, punte, aandagstrepe, so die tipografie is regdeur normale skrif, wil ek sê, want hy gebruik van leestekens en hoofletters en alles wat mens moet gebruik. Okay, as ons na die beeldspraak kyk, sien ons, ek hoor die winde huil, en dit is 'n vorm van personifikasie, want wind wat waai is nie 'n lewendige ding nie, en tog gee mens lewendige eienskappe aan hierdie aspek wat nie regtig leef nie, so dis personifikasie. En dan sien ons 'n vergelyking, die woord soos is altyd, as ons die woord soos sien, kan ons weet, daar is 'n vergelyking. So ja, ek hoor die winde huil, soos van verlore siele in hul nood. So hierdie verlore siele huil soos die winde daar buite. Kom ons kyk na die progressie in die gedig. Ons kan sien, dis nag. Nag word meestal gekoppel aan iets wat negatief is, dis donker, is onseker, en dan sê die persoon, ek hoor aan een die golwe slaan. So hierdie digter sê nie net die golf slaan een keer nie, die golf slaan weer en weer. Maar dan sien ons ook die golwe slaan teen die rots waarop die huisie staan. Met al die oseaanse woeste krag. So ons kan sien, die golwe en die winde slaan met alles wat hulle het teen hierdie rots waarop die huisie gebou is. Ek hoor die winde huil. Huil is ook 'n negatiewe aspek, en ja, vir die van julle wat al in 'n hout huisie gebly het, en die aande as die winde huil, dit is regtig nie 'n mooi klank nie, mens word baie bang. So ja, maar dan sien ons, die gedig beweeg van al hierdie goed wat hier buite aangaan, hoe bang en onseker hierdie digter is, na onder in die groen, waar daar staan, hier binne is dit veilig, warm en dig. So ten spyte van alles wat daar buite aangaan, voel die digter nog steeds veilig binne in sy huisie. So kom ons kyk, die gedig is 'n metafoor, en ek beweeg nou terug na die beeldspraak, maar oor die algemeen is hierdie hele gedig vir my 'n beeldspraak of 'n metafoor van Jesus, ons rots. Ek het gesê, die nag is die moeilike situasies in ons lewe. Ons almal was al in donker situasies van ons lewe, gedink, hoe gaan ons hier deurkom? Dis donker, is onseker, ons weet nie ons hier gaan uitkom nie. Ek hoor aan een die golwe slaan teen aan die rots waarop my huisie staan. Die huisie, die Bybel sê self, my liggaam is 'n tempel, en ons woon in ons eie liggame, so hierdie huisie kan verwys na my tempel wat die Bybel sê, ja, ek is, my liggaam is 'n tempel. En die rots waarop my huisie staan, verwys dan na Jesus. Jesus is ons rots. My liggaam, my lewe is op Jesus gebou. En hier hoor ons wat hulle verder sê, ek hoor die winde huil, 'n kreun, 'n klag, soos van verlore siele in hul nood, al dwalend, klagend wat in graf en dood, geen rus kon vind nie, maar nog soek en smag. Dit is al invloede van buite, al die invloede van mense wat nie Jesus in hulle lewe het nie, van mense wat onseker is, van mense wat bang is, en ja, hulle invloede van buite af, wat jou ook probeer aftrek. Dink ek is hierdie klagend, dwalend, hulle soek en smag, hulle hierdie verlore siele, en ja, hulle probeer natuurlik jou ook aftrek, dat jy ook so voel, maar met jou huis, wat op Jesus Christus op die rots gebou is, sal dit nie gebeur nie. En dan sê het, my vuurtjie brand, my kersie gee sy lig. Ek hoor dan maar, hoe loei die storms daar buite. Ek hoor hoe ruk die winde aan my ruite. Hier binne is dit veilig, warm en dig. Al gaan dinge moeilik, weet ek my lewe is op God geanker, en daarom hoef ek nie bang te wees nie. Weereens, slegte situasies gaan kom, goeders wat gaan gebeur, dit gaan kom, hulle gaan in jou ruite kom ruk, hulle gaan, die storms gaan aangaan, as jy jou lewe vir Jesus gegee het,
Beteken dit nie nog gaan die storms in jou lewe wees nie, maar dit beteken jy gaan veilig wees binne in Jesus en jy gaan deur daai storm kom. Kom nag, kom weer en kom Oseaan. Dit is 'n rots waarop my huisie staan. Solank as dat my lewe op God gebou is, hoef ek nie bang te wees nie. Dan kan die wind kom, dan kan die weer kom, dan kan die oseaan kom. Dit gaan kom, maar dit gaan jou nie verdrink of seermaak nie. Okay. En nou wil ek veral klem lê, in die hele gedig is daar 2 aandagstrepe. Ek hoor die winde huil, 'n kreun, 'n klag. So, hierdie aandagstreep, wat ons hier so eers sien, gee ekstra inligting. Die winde huil, soos 'n kreun, soos 'n klag, dit is hoe dit klink. En dan kom ons na die volgende aandagstreep toe, wat staan, waar daar sê, kom nag, kom weer, en wind, kom oseaan. Dit gee vir ons 'n rede. Hoekom kan dit kom? Hier is die rede. Dit is die rots waarop my huisie staan. En dis wat ek hier gesê het ook, met die eerste aandagstreep. Die wêreld sal altyd probeer om ekstra inligting te gee. Hulle sal vir jou sê, probeer dit, hoekom probeer jy nie dit nie, doen dit, doen dat. Dit gee ekstra inligting. Maar, as ek sê, kom nag, kom weer, kom oseaan, hoekom? Dit is die rots waarop my huisie staan. Dit gee my 'n rede. En in God, sal jy sien, is daar altyd 'n rede. En God gaan nie vir jou ekstra inligting gee nie, hy gaan vir jou 'n rede gee, en sê, jy is hier met 'n doel. En bou jou huisie op Jesus, bou jou lewe op Jesus, en dan sal jy veilig wees. Dankie, ek hoop julle die gedig geniet. Dit is een van my persoonlike gunsteling gedigte, net omdat die beeldspraak so mooi is, en ja, dit herinner my regtig dat ons hoop geanker bly in Jesus Christus. Dankie vir julle tyd, en dankie dat julle geluister het. Totsiens!